my heart is. Nu zien van. Wij welkom bij ons handelingen. Ons openbaring Bijbelstudie. Hoe waar dit vandaan kom, weet nechter alleen. In elk geval, baie welkom bij ons openbaring Bijbelstudie. Ons is in openbaring hoofdstuk 18. En tot dusver 18 hoofdstukke. Boek propvol, ek wou nou sê rijk aan symbole, maar hy is van A tot Z symbole. En propvol symbole, allerhande soorte symbole. En die betekenis van die symbole lê baie slim so verskans in die rest van die skrif. En dit is wonderlik, jy weet, soos wat ons die skrif naslaan, ou en nuwe testament, so kom ons op die kaarte het gewoonlik so een map legend, wat jy hier onder rechts onder in die hoek kry. Jy kry nou die kaart met al die symbole en streepies en kleure en goetertjies, en dan kyk jy op die map legend, en dan sien jy, oh, dit is een hoofpad, en dit is een 4x4 route, en dit is een monument, en dit is so aan die en die. Nou, die rest van die Bybel functioneer as het ware as een map legend, vir openbaring, en dit is kostbaar verklomp redes. Een, dit verklaar hoe die eerste ontvangers die boodskap verstaan het. Hierdie snaakse boodskap, wat so symbolies en allegories in die sin is, maar met sulke konkrete, werkelike, elke dag antwoorde, vir die wereld waarin ons lewe en vir ons eie hart in, en hoe hulle dit verstaan het, en hoe deur die eeuwe hierdie boodskap aktueel en van krag is op die lewens van gelowiges, van die begin, die Bybel sê eintlik van die begin af, reg deur tot met die wederkoms, in ons dag en tyd sal ons sê, van die opstanding, nee, ons praat van die Nuwe Testamentiese tyd, die opstanding tot en met die wederkoms, die tyd wat Bybels bekend staan as die laaste dae. So as jy gehoor het, iemand praat van die laaste dae, wanneer die Bybel daarvan praat, van die laaste dae, dan bedoel hulle die tyd tussen die opstanding van Jesus en die wederkoms van Jesus. Ons is in hoofstuk 18, so wat ek gaan doen is, ek gaan eers, kom ek kyk net, daar is 24 versies in hoofstuk 18, ons gebruik die Bybelstudieboekie Openbaring ontsluit, so ek gaan nou sy versindeling gebruik, om te kyk hoe ver kan ons kom. So kom ons kyk, ons lees so tot by vers 3 en so, en dan sal net een tabelletjie waarna ons gaan kyk. Voor ons na die tekst kyk, net vinnig die inleiding, bladsy 205, as jy die boekie het, jy wil saam met my volg, meer is welkom doen so. Babylon lok dalk verwondering uit, want dis die gedeelte wat ons gedoen, hoofstuk 17, he. Gekyk na die diere, die see en die moeder van alle hoere, Babylon, wat op die dier ry. Babylon ry dalk op die rug van die dier en word dronk op die bloed van die gelowiges, maar Babylon is van korte duur, is die boodskap wat Jesus aan Johannes deurgee om aan die gelowiges te gee. Die stelsels van hierdie aarde is verdoem tot die verderf en koninkryke help mekaar daarin. Koninkryke help mekaar tot die verderf, soos deur God bepaal. Die jaloesie en wetywering tussen die koninkryke lei tot hulle verderf. Die draak orkestreer sy verwoesting op aarde. Sy eie koninkryk is 'n koninkryk van verwoesting. Nie alleen bring dit verwoesting mee nie, maar dit word self ook verwoes. Die engel verduidelik dat God die koninkryk van die Satan teen homself draai. Die engel verduidelik dat God die koninkryk van die Satan teen homself draai. En ons weet wat het Jesus gesê van 'n koninkryk wat teen homself verdeeld is. Enige wêreldmoondheid, hoeveel rykdom dit ook al bring, word deur ander wetywerende koninkryke gehaat. Rome was geen uitsondering nie. Gaan lees gerus na hoe Rome tot 'n val gekom het. Hier verduidelik in hierdie gedeelte die engel dat die glorieryke Rome verlate gaan word deur ander manifestasies van die wêreldsisteem. Hulle gaan haar verlate maak en naak en haar vlees eet en haar met vuur verbrand. Hoofstuk 17 vers 16 in ons vorige video's. 'N ander goeie
voorbeeld hiervan in die Ou Testament is natuurlijk die boek Habakuk, waar God die koninkrijk van Juda straf door die Babyloniërs op hulle los te laat. En dan ook die oordeel oor die Babyloniërs profeteer van wie hulle eie sonde en die geskiedenis. Vertel selfs die einde van die story. Nou kom ons kyk nou, ons lees die eerste drie versies en dan gaan ek bylees vers 23 van hierdie hoofstuk. So ons doen vers 1, 2, 3 en vers 23 en dan kyk ons weer na die Bybelstudieboekie. So in ons Bybeltekst, vers 18, hoofstuk 18 vers 1, en na hierdie dinge het ek 'n engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon. En dit het geword 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en hatelike voels. Vers 3. Omdat al die nasies gedrink het van die wijn van die grimmigheid van haar hoererij, en die konings van die aarde met haar gehoereer het, en die handelaars van die aarde rijk geword het deur die mag van haar weelderigheid. Eerste drie versies, die uitroep van hierdie engel wat nou uit die hemel verskyn. Dan lees ek vers 23 saam, ons gaan die rest, die tussenin sal ons doen, maar ek wil net hierdie groepeer. Vers 23 sê, en die lig van 'n lamp sal nooit meer in jou skyn nie, en die stem van bruidegom en bruid sal nooit meer in jou gehoor word nie, want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies verlei. Ja, daar is die vers 23 by, daar eerste drie, kom ons kyk in die Bybelstudieboekie, hoe verklaar ons die tekst. Johannes het hoor 'n engel neerdaal met groot mag, wat die hele aarde verlig deur sy heerlikheid. Wat 'n gesig, wat 'n toneel, hoe geweldig. Hierdie engel kondig die oordeel van God oor Rome as wereldmoondheid en wereldsysteem aan. Ek wil net hier myself vinnig onderbreek en jou net weer sê, dat hierdie tekst het spesifieke betekenis en dan ook algemene betekenis. Die spesifieke betekenis het doen met Rome en Godse oordeel oor Rome. Die algemene betekenis van hierdie tekst is net soos God met Rome gehandel het, so handel hy met die wereldsysteem in geheel. Alle nasies, tale, volke, stamme op aarde, alle vlakke. God giet sy oordele uit oor die wereld en dit wat ons nou gaan lees, wat spesifiek waar is, van Rome was waar van elke liewe moondheid in die geskiedenis tot en met vandag en tot en met die einde. Dis nie die eerste keer dat God 'n wêreldmoondheid of systeem oordeel nie en dit sal verseker ook nie die laaste keer wees nie. In hierdie visioen word die heerlikheid van God bekend deur die oordele van God oor ongeregtigheid. Niks is verborge vir God nie en die tyd het aangebreek dat hy homself as regter aan die nasies gaan openbaar. Om met 'n groot stem kragtig uit te roep, is die beklemtoning van die autoriteit, beslistheid en die krag waarmee die aankondiging plaasvind. So net daai drie woorde, die groot stem wat uitroep, beklemtoon die autoriteit, die beslistheid en die krag waarmee die aankondiging plaasvind. Ek wil weer net weer iets noem vir jou op hierdie, want ek dink dit is nou goed dat ons nou daarvan praat. En dit is, ek gaan nou die voorbeeld gebruik van die Illuminati. Nou, vanuit ek 'n klein seentjie was, was daar ooms en tannies wat altyd iets te sê gehad het oor die Illuminati en die ewel van die Illuminati en hoe ons die aksies en werke van die Illuminati moet weerstaan. En dan het hulle nou die Illuminati in alles gelees, die geheime wêreld organisasie wat streef tot 'n nuwe wêreldorde en wêreldoorheersing. En dan oor ons agter elke bos het hulle Illuminati gesien en dit was 'n groot ding en die Illuminati jongen, jy kan praat oor wou ek al jy wil praat, hulle sal die Illuminati inbring in dit en die absolute oorkoepelende invloed van die Illuminati. Nou, ek ontken geensins die bestaan van sulke geheime organisasies, kragte of magte in die wêreld nie.
ongeacht wat hulle self noem of wat hulle populair bekend staan as. Dit is nie een nieuwe ding nie. Dit kom van die begin af. Dit, ons sien het in die tuin van Eden met Adam en Eva en die slang. Ons, dit is nie een nieuwe ding nie. Dit is nie niet nie, dit is nie snaaks nie. En nie, en hier is die belangrike ding wat ek daarover wil sê is, dit is nie gelowiges se fokuspunt nie. Dit is nie gelowiges se fokuspunt nie. Nêrens in die skrif sal jy sien dat as die, indien mense geestelik suksesvol wil funksioneer, moet hulle bewus wees van die geheime organisaties en magte en kragte en jy weet dit teestaan en geestelike oorlogvoering doen. Die waarheid van die saak is, God doen self die geestelike oorlogvoering. Hy is nie verras deur die bestaan of ontstaan of teenwoordigheid of werking of agenda van sulke persone, organisaties, magte of kragte nie. God is ten volle in beheer. Hy weet van elke liewe ou vergaderingkie, elke liewe ou plannetjie, elke liewe ou gesprekkie. Hy weet van alles. Hy is totaal en al op datum en hy is nie benoud nie. Hy is nie benoud en reik uit met senuweeagtigheid na my en na jou en sê, kom aan boys, julle moet my help. Ons moet hierdie ding koud sit. Sê wie God is nie. Dis verseker nie die beeld wat ons sien in die Bybel nie. God sê vir die gelowiges, hou julle oog gevestig op Jesus, broers, susters, nie die Illuminati nie, nie die politiek nie, nie die dreigende ekonomie nie, nie Eskom nie, nie die oorlog in die Oekraïne of elders waar ook al daar oorlog in die wêreld is nie, nie die verdrukking nie, nie die omstandighede nie, op Jesus, op die troon, die middelpunt van die heelal, hou julle oë gevestig op die troon, bedink die dinge wat daar bo is en nie wat op die aarde is nie. Dis die baie belangrike boodskap en dan uit dit uit, God self sal die oordeel bring. God self sal oordeel. God wat in beheer is, sal self die oordeel bring. Hy sal die magtigste heerser, die magtigste moondheid, die diepste, booste, akeligste, geheime organisasie, wat en wie en waar hulle ook al is, sal God hulle rug breek. Hy self sal dit doen. Die boodskap aan die gelowiges is so geëts en duidelik, dat Paulus aan die Romeine skryf, wat lei onder hierdie regime, en wat self ook deur hulle vermoor is, Paulus skryf aan die gelowiges en sê, geliefdes, moenie julle wreek nie, want julle weet, dat God gesê het, aan my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here. Daarom, gaan Paulus verder, Romeine 12, vanaf vers 18, daarom, as jou vijand honger het, gee hom iets om te eet, as hy dors is, gee hom iets om te drink, want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. God is die wreker. Hy is die vergelder. Hy is in beheer. Die roeping op ons lewe is baie eenvoudig. Ek wil dit net vir jou deurgee. Miskien raak jy nou deur mekaar en voel jy moet betrokke raak en dit geef jou so half sin in jou bestaan, jy weet, en dat jy nou die baddies kan identificeer en jy aktief werk nou teen hulle. Moenie doen wat God jou nie geroep het om te doen nie. God het jou geroep om gemeenskap te hê met sy seun. Kyk na die seun. Verlustig jou in hom. Vergeet die dinge wat op die aarde is. Bedink die dinge. Nee, broei op die dinge wat daar bo is. Lig op jou kop en sien 'n troon. Goed, ons gaan aan. Vers 2. Oor die algehele verwoesting wat die engel verklaar oor Babylon.
Die beskrywing van Babylon as 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en hartelike voels is 'n aanduiding van die totale verwoesting wat oor Babylon gaan kom. Die prentjie van algehele verlatenheid wat daarvoorheen besige stadslewe was, kom in verskeie ander gedeeltes ook in die Ou Testament voor. So jy het die een beeld is die besige bedrywige, ons is in beheer, ons het it, we've got it, jy weet al die rykdom, die verskriklike profijt en winste en die mag en die glits en die glamour. Dis die een prentjie, en die volgende prentjie wat jy kry, is die totale verlatenheid en verwoesting. Totaal, soos 'n woestyn. En tussenin is die oordeel van God. Nou in die Ou Testament gedeelte soos Jesaja 13, Jesaja 34, Jeremia 50, Jeremia 51, Sefanja 2, ek haal nou nie die versies aan nie, as jy die Bybelstudieboekie het, gaan kyk daar, bladsy 206, kan jy dit gaan naslaan as jy wil, alles voorbeelde van verwysings, waar ons hierdie spesifieke prentjie net so in die Ou Testament kry. Die oordeel oor Nineve, die hoofstad van Assirië, klink baie dieselfde as die oor Babylon in Openbaring. So kom ek gee dit vir jou, net vir interessantheid, net oor hoe kostbaar en ryk die skrif is, geef jou vinnig 'n vergelyking van dit wat ons leer van Nineve. Onthou jy, Jona wat die sendeling was na Nineve toe, en toe in die see gegooi is en deur 'n groot vis ingesluk is, Nineve en dan Babylon van Openbaring. So die skrifgedeelte is Sefanja 2 vers 14 en 15 en dan Openbaring 18 vers 2 en 7. Nineve, binne in die stad sal troppe vee lê en allerhande gediertes by troppe, die pelikaan sowel as die krimpvarkie op sy kapitele vernag. Daar word gesing in die venster, verwoesting sit op die drempel, want hulle het die sederwerk afgeruk. Dis Nineve. Van Babylon word gesê, geval, groot Babylon het geword 'n woonplek van duivels, 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en hatelike voels. Van Nineve word gesê, dit is die uitgelate stad wat so veilig gewoon het, wat in sy hart gesê, dis ek en niemand anderste nie. Hoe het dit 'n verwoesting geword, 'n lêplek van wilde diere, almal wat daar verbytrek, spot, skud met die hand. Nineve, Babylon word gesê, na mate sy haarself verheerlik het en weelderig geleef het, na die mate moet julle haar pynig en droefheid aandoen, omdat sy in haar hart gesê het, ek sit as koningin en is geen weduwee nie, en droefheid sal ek nooit sien nie. Sterk ooreenkomste tussen hierdie twee. Nou, oor vers 3 en vers 23, die laaste twee versies wat ons gelees het, in die Bybelstudieboekie die volgende. Babylon word geoordeel oor haar sonde, maar ook oor haar invloed in die wêreld. Sy was 'n uitvoerder en invoeder van sonde en gruwels en het nasies beïnvloed om te doen wat sy doen. Die moeder van hoerery op die dier en bring verwondering onder die nasies van die aarde wat haar dan naloop en nadoen. Johannes hoor die engel sê, die stad word woes gelaat, omdat al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery, en die konings van die aarde met haar gehoereer het, en die handelaars van die aarde ryk geword het, deur die mag van haar weelderigheid. Vers 23 voeg by, want deur jou towery is al die nasies verlei. Hierdie gedeelte laat my opnuut besef, dat God se oordeel regverdig en deeglik is. Mense wat hulle in magsposisies en posisies van invloed bevind, word nie net geoordeel na gelang van hulle dade nie, maar ook na gelang van die invloed wat hulle uitgeoefen het. Dit bring dadelik in herinnering Jakobus se woorde. Moenie baie leermeesters wees nie, my broeders, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan. Jakobus 3 vers 1. In elke knie sal buig, elke mond getuig.